Goeiedag, ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wanneer het kom by die woord van God, is daar 4 dinge wat jy nooit moet vergeet nie. Die eerste ding, God se woord is lewensveranderend. In die gelykenis van die saaiër in Lukas 8, sê Jesus in vers 11, die saad is die woord van God. 'n Mens begryp dalk nie altyd die krag wat in 'n saadjie is nie. Maar een ding weet 'n mens wel, en dit is wanneer jy 'n saadjie in ontvanklike grond saai, dit sal ontkiem en groei. Dit sal nie net daar in die grond lê en niks doen nie. Dit sal groei en vrug dra. Paulus sê in 1 Tessalonisense 2 vers 13, daarom dank ons God, ook sonder ophou, dat toe julle die woord van God ontvang het, wat deur ons verkondig is, julle dit aangeneem het, nie as die woord van mense nie, maar soos dit waarlik is, as die woord van God, wat ook werk in julle, wat glo. Die tweede ding, God se woord sal altyd sy doel bereik. Jesaja 55 vers 11 sê, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Let op die woord stuur. Elke woord wat God spreek, is op 'n sending en is gewaarborg om dit te bereik in ooreenstemming met sy wil, sy strategie en sy tydsberekening. Die derde ding, God se woord het die vermoë om te kan skep. 2 Petrus 3 vers 5 sê, want moetswillig vergeet hulle, dat daar van lankal af hemele was, en 'n aarde wat uit water en deur water ontstaan het, deur die woord van God. God se woord was kragtig genoeg om alles te skep wat bestaan. Hy het nie gesoeg of gesweet nie. Hy het net gepraat en dit is volbring. Maak dit seker, jy spreek God se woord oor jou lewe en oor jou omstandighede. Die vierde ding, God se woord dra gesag. Lukas 4 vers 32 en 36 sê, en hulle was verslae oor sy leer, want sy woord was met gesag. Toe kom daar verbaasdheid oor almal, en hulle praat met mekaar en sê, wat vir 'n woord is dit? Dat hy met gesag en mag die onreine geeste gebied, en hulle gaan uit. Die magte van die duisternis rondom jou vandag, moet God se woord erken, en hulle daaraan onderwerp. So staan daarop. Here, ek dank U vir die woord wat elke dag vir my beskikbaar is. Help my om nooit die waarde daarvan mis te kyk in my lewe nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.